Dis alweer naweektyd en hier is 'n paar idees wat jy alles kan aanvang hierdie komende naweek. Kom sit saam met Koos Kombuis en Andries Roof Bezuidenhout by die Atterbury Theater om die kombuistafel en luister hoe die twee woordkunstenaars heerlik en hartlik gesels tussen splinternuwe liedjies en ook 'n paar wat ou herinneringe wek. Van die verhoë by die KAKNK en Stellenbosch se Woordfees is terug na die kombuis nou uiteindelik in Pretoria op die planke. In die woorde van die resensent Herman Lategan, gaan kyk self. Dit sal nie 'n teleurstelling wees nie. Na aanleiding van 'n suksesvolle Wedding Expo in Johannesburg is hulle terug in Kaapstad Internasionale Konferensiesentrum vanaf Saterdag die 11de tot Sondag die 12de Junie 2016, bekend as die mees omvattende halfjaarlikse bruidskou in Afrika. Kort op die hakke van die weghol sukses van Amanda Strydom Cabaret, die hele Boksem Dice, wenner van vanjaar se Fiesta toekenning vir die beste prestasie in musiekgedrewe produksie, bring sy ter viering van haar 60ste verjaarsdag en 37 jaar op die verhoog 'n rugsak vol robyne na die boer, haar gunsteling teaterrestaurant. Strydom is volkbesit. Sy is in 2012 vereer met die erepenning van die Akademie vir Wetenskap en Kuns vir haar bydrae tot Afrikaanse musiek, en in 'n rugsak vol robyne sing sy liedjies uit haar grootste repertoire, asook gunsteling in Frans, Engels en Nederlands. Die troosttoon van 'n wyse vrou Strydom word begelei deur die talentvolle pianis Koenraad Rol. Dit gebeur alles hierdie komende naweek van die 10de tot die 12de by die Boer in Durbanville. Die kusdorp Hermanus staan beter bekend as die walvis uitkyk hoofstad van die land en is 'n vinnige groeiende Suid-Afrikaanse kuns- en kultuurfees, die Kunsfees in Hermanus. Dis die vierde een van sy soort en pronk met visuele kunste, literatuur, musiek en bekroonde kos en wyn. Dit vind plaas vanaf Vrydag die 10de tot Sondag die 19de Junie. Daar's baie aktiwiteite om die kinders mee besig te hou, met pretkuns en kunsvluit soos koekies en crafts vir kinders, en die hele gesin kan vertonings geniet. Raak knus hierdie winter met uitbundige tema-etes en goeie wyn op die Goat Shed restaurant by Fairview Wynlandgoed. Die Boer restaurant bring terug sy geliefde kos en wynkombinasie aande vir die volgende 4 maande. Dit begin op Vrydag die 10de Junie om 7:00. Die eerste diner sal 'n Italiaanse spyskaart tema hê, maar in die komende maande kan jy enigiets verwag van Spaanse, Mediterrane tot Marokkaanse kookkuns. Die sonderlinge restaurant is 'n gewilde plek vir winterfeeste en skep 'n huislike atmosfeer. Mag jy 'n besonderse naweek hê.